Hierdie praktiese werk handel oor die spiere en senuwee toevoer na die spiere van die agterste ledemaat. Ons doen ook die diafragma en die senuwee toevoer daarheen. Ons doen ook die senuwees wat deur die borsholte gaan, insluitend die simpatiese ketting en die vagus senuwee, met ander woorde die autonome senuwees. Ek begin met die spiere van die agterste ledemaat. Soos in die voorste ledemaat, het ons spiere wat die been strek en spiere wat dit agtertoe trek. Daar is nie spiere wat abduksie veroorsaak nie, maar wel 'n baie sterk adduktorspier. Kom ons begin met die spiere wat buiging in die heup veroorsaak. Die fascia lata rekspier hier, dan die rector femoris daar is net hierdie deel van die vierkopspier se femoris. Aan die binnekant is die iliopsoas spier waarvan jy 'n deel kan sien. Hierdie is die buigspiere van die heupgewrig. Vir die strekspiere van die heupgewrig om te werk, moet daar gewig op die been geplaas word, omdat die spiere wat op die knieskyf en agterste ledemaat werk om terugtrekking te veroorsaak, heg distaal aan die naaste punt van die tibia. As daar nie gewig op die been geplaas word nie, sal die kniegewrig eerder buig, gestel dat die dier gewig daarop verplaas. Hier het ons die gluteobiceps. Dit is ook 'n deel daarvan en ons sien die verskil tussen 'n rooi en 'n wit spier. Dan is dit die halfseuningagtige spier en die halfmembraanagtige spier. Die semimembraanagtige spier is vas aan die wegtrekspier, so daar is ten minste 2 spiere aan die kant. Wanneer die semimembraanagtige en halfseuningagtige spiere saamtrek met die gluteobiceps wat op daardie vlak vasheg, trek die been terug as daar gewig op geplaas word. As daar nie gewig op die been is nie, maak dit dat die kniegewrig buig. Wat die hakgewrig betref, is hierdie spiere hier agter die strekspiere, hoofsaaklik die gastrocnemius spier. Daar is 'n sy en 'n tussenkop, vergeet eers daarvan, want dis 'n oppervlakkige toontrekspier. As die gastrocnemius spier saamtrek, verleng die hak. Die teenoorstaande spiere aan die bokant van die tibia is die peroneus tertius, so tussen hierdie twee strek en buig die hak. Dan het ons die strekspiere vir die tone. Die strekspiere is aan die bokant en die buigspiere aan die kant. Onderskeidelik veroorsaak hulle of strekking of buiging van die tone. Ons kan nou die senuwee toevoer doen. Die senuwee toevoer na die agterste ledemaat kom van L4 na S3 of 4, afhangende van die aantal sakrale wervels wat versmelt is. Hulle verdeel in 'n paar hoofsenuwees. Die duisenuwee is die boonste een, ons kan dit daar sien. Die duisenuwee is die toevoer na die iliopsoas spier, sowel as die vierkop femoris spier. Die volgende groot senuwee is dan die ischiatiese senuwee wat aan die stertkant na die heupgewrig loop. Ek sal dit daar probeer uitwys. Daar is die ischiatiese senuwee. Die ischiatiese senuwee is die toevoer na die gluteusspier hier. Ek dink ek het die gluteusspier oorgeslaan toe ek vroeër die spiere bespreek het. Verder af verdeel die ischiatiese senuwee in 2, dit is makliker om van hier af te kyk. Die een vertakking, hierdie een, is die peroneus wat die toevoer is na die buigspiere van die hak. Die ander een is die tibialis. Dit is die toevoer na die gastrocnemius spiere, as ook die oppervlakkige toonbuigspiere. Dit is al die senuwees van die agterste ledemaat. Ons bespreek die pudendus en die pelvinie senuwee wanneer ons die limbosakrale plexus doen. Terwyl ons hier van die stertkant af kyk, kan ons die interne obturatorspier sien, as ook die onderste punt van die sacrotuberale ligament, die adduktorspiere aan die binnekant,
Behalwe die adductor wat aan die semimembraanagtige spier vas is die gracilis spier wat deel vorm daarvan. Die buikspiere bestaan uit die eksterne skuinsbuikspiere wat van die costale boog en die ribbes afkomstig is. Die rigting van die vesels is skuins in daardie rigting. Dieper as die eksterne skuinspiere is die interne skuinsbuikspiere wat afkomstig is van die punt van die heubeen. Die rigting van die vesels is in daardie rigting. As die eksterne skuinspiere in daardie rigting loop die vesels van die interne skuinspiere so. Die derde groep is die dwarsbuikspiere, waarvan die vesels vertikaal loop. Ons sal aan hierdie kant en aan die ander kant video-opnames moet doen, as gevolg van die senuwee toevoer. Ons kan sien dat daar een limbale senuwee uit die limbale area kom. En hierdie senuwees wat segmenteel is die toevoer na al die buikspiere. As ons van die ander kant toe af 'n video neem, kan ons dit beter sien, saam met die vierde buikspier. Die buikspiere word aan die linkerkant herhaal, die eksterne skuinsbuikspiere, dalk sien julle die rigting van die vesels, interne skuinsbuikspiere, 90 grade daarmee en dieper, en vertikaal is die dwarsmaagspiere. Ons kan meer van die limbale senuwee sien, wat die toevoer na die buikspiere is. As ek hierdie omkeer, kan ons die rectus abdominis spier sien, wat gesegmenteer is, en dit is omdat dit uit 'n hele paar somiete in die embrio kom. Dit loop in die lengte, en die posisie is tussen die aponeurese van die buik en die buitenste skuinspiere, en die aponeurese van die interne en dwarsbuikspiere. Dit loop soort van in 'n skede. Die ligamentum nuchae is 'n spesialisasie van die diep fascia van die nekarea, en dit bestaan uit suiwer elastiese weefsel. Dit is gemaak van 'n dubbele kabelgedeelte en 'n dubbele lamellêre deel. Dit heg hier aan die skedel aan hierdie kant. Dit kom van die uitsteeksels van rugwervels in die bors en gaan selfs verder. Dit dien as 'n passiewe ondersteuning vir die nek en kop. Hierdie deel van die disseksie toon die senuwees wat deur die bors loop. Kom ons begin met die senuwee wat die toevoer is na die diafragma. Dit is die regter mantelvlies senuwee. Dit loop mediaal tot die ribbes waar dit ingaan, dan loop dit in die plica vena cava, daar is die vou van die vena cava, en dit is die toevoer na die regter helfte van die diafragma. Die oorsprong is C5, C6 en C7, maar soms verskil dit. Die pad van die mantelvlies senuwee is anders aan daardie kant, en ons sal dit bespreek as ons die video van links af neem. Terwyl ons nou so daarna kyk, kan ons na die vagus senuwee kyk, wat langs die gewone nekslagaar in die nekarea loop. Dan gaan dit ook in die middel van die eerste rib in. Julle sien, daar loop dit en verdeel dan in 'n boonste en onderste vertakking. Die boonste en onderste vertakkings loop bo en onder die slukdarm. Die twee vertakkings gaan dan deur die opening as toevoer na die spysverteringskanaal. Op pad ondertoe gee dit ook die herhalende laryngeale senuwee wat aan die regterkant van die ondersleutelbeenaar kom wat ons nie hier kan sien nie, en dan links om die aorta. Dit is duidelik dat daar ook vertakkings van die vagus is, parasimpatiese vertakkings na die hart en die longe. Aan die linkerkant is die pad van die linker mantelvlies senuwee 'n bietjie anders. Alhoewel dit ook oor die hart loop, is dit die middelmediastinum en dan in die ondermediastinum. Loop dit in die onderste mediastinum wat regs anders is waar dit in die plica vena cava ingaan. Wat die vagus betref, is dit dieselfde hier. Dit loop langs die gewone hartslagaar, dan verdeel dit hier en dit vorm 'n vertakking rondom die aorta wat ek nie in my disseksie kon sien nie. Dan is daar die boonste en onderste vertakkings,
bo en onder die slukdarm. Die autonome senuweestelsel het hierdie vertakkings hier, wat, as ons naby genoeg kan inzoom, ek lig net die sterganglion op, wat ek daar in die tang het, want dit is die plek waar het moet wees. Daar is 2 vertakkings, die ansa subclavia, wat om die ondersleutelbeenaar gaan, die vertakking sluit dan op daardie plek by die vagus aan, die voortsetting van die simpatiese ketting. Kom ons sit eers die karkas neer om beter lig te kry op die voortsetting van die simpatiese ketting, voordat die bors deur die limbokostale boog verlaat. In hierdie aansig van die linkerkant af, kan ons die kristalganglion wat ek vroeër uitgewys het, beter sien. Ek het dit daar van die voortsetting van die simpatiese ketting losgesny, en ons kan die simpatiese kettingsenuwee sien, wat die hele pad teruggaan. Dit is deel van die autonome senuweestelsel, en die simpatiese ketting het 'n borsrugmurg uitvloei. Met ander woorde, vanaf die syhoring van die rugmurg, kry ons die vertakkings van die simpatiese ketting met ganglia by elke segment. Van die stervormige ganglion af, is daar vertakkings na die hart, die voorste ledemaat ensovoorts. En dan gaan die voortsetting verder af deur die limbokostale boog, waar dit die toevoer is na die buikholte en ingewande.